Goeiemiddag en welkom bij Farm Space. Ons keier in die Vrystaat en ons is hier bij oom Eddie Prinsloo en dan saam met sy seun Eduard. Nou hulle gaan vir ons bietjie verduidelik oor hulle veiling wat opkom, bietjie meer oor die marine, ons gaan bietjie wol kyk, maar ja, kom ons vind eers bietjie by hom uit wie hulle is, wat hulle doen en wat jy by hulle veiling kan verwag. Oom Eddie, baie dankie dat ons kom inloer. Dankie vir jou tyd. Hoe gaan dit? Nee, gaan goed, Tinus. Ons welkom mense en ons bly julle is hier. Nee, heerlik. Ons kom keer. Lekker sagte reentjie wat hier val. Dan altijd lekker as het so gaan op die plaas. Nee, ons is nou al gewoond aan reen. Oom, so my so 'n bietjie agtergrond gee oor die boerdery, hoe lank julle al besig is, waar julle vandaan kom. Eduard is nou die 5de geslag op hierdie plaas, Heuningkrans. Ons stoet is gestig in 1927. En hier my oupa, hy was David Nordee Prinsloo. En ons is, Eduard is nou die 4de geslag met die stoet. Ons veiling wat nou opkom is ons 41ste veiling. Die 25ste februari. Ons bied 100 merino ramme aan. 15 dorme ramme. En klompie merino ooie. Ons kenmerk wat ons bekend is voor is ons sterk koppe en goeie bouvormskaap. En ons bied 35 poenskop ramme aan en die rest is horing ramme. Ons sien baie uit daarna en met hierdie uitdagings van COVID-19, ons het ons Augustus veiling al die eerste een gehad en ons hou by die COVID-19 reels. Ons hou 'n lewendige veiling en online. Omerias, we hebben nou gepraat van sterk koppe en die bouvorm wat vir julle belangrik is, maar as ek op een of die dag as jy merino wil stuur, dan is dit gaan oor die wol, dit gaan oor ekonomies boer. Waarna kyk, hoe teel ek dit? Dennis, die wol is ons pluspunt op die merino. Jou wol eienskappe is die merino baie beter as die ander wol rasse. Jy moet goeie kwaliteit hê met goeie lengte en sagte aanvoeling. En wolprys is verlede week 12% op. So wol is 'n groot inkomste van ons en jy, ons probeer altyd om die wol kwaliteit goed te hou sodat ons goeie pryse kan kry. Okay, ons het iemand my so 'n bietjie vroeër gesê ooi is vreeslik belangrik vir julle en julle teeling. Hoekom is die ooi se bydra so belangrik? Kyk, die ooi, as jy ramme teel, sê jy weet, jou ooi is die belangrikste dier op die plaas. As jy nie goeie ooi het wat daai eienskappe het van die hoë kwaliteit wol nie, dan sukkel jy om hulle reg te kry. Want die meeste mense dink jy koop 'n goeie ram en dan moet die sukses net kom. Maar jy moet goeie ooi hê om goeie ramme te teel. OK, ons gaan nou 'n bietjie verder wol praat met Eduard. Baie dankie vir hom se tyd. En ek sien uit na 'n baie goeie veiling. Dankie. Eduard, goeiemôre, gelyk dinge. Goed op jou, Tinus. Heerlik, heerlik. Eduard, ons gaan 'n bietjie wol praat. Maar sê vir my 'n bietjie, jy kom na 'n lang pad met die skaapbedryf. Jy begin hier so die leisels oorvat by jou paale. Dis ook die gesikling 5de, 6de generasie. Waar trek julle? Ja, 4de generasie. 4de generasie. Ek span 'n bietjie vooruit. Jy moet nog maar eers 'n bietjie voorplant. Sê gou vir my, jy het definitief 'n passie vir die ander, as jy nog nie op die plaas gewees het nie. Merino's, waarom hou jy so baie van hulle? Yes, Tinus, dis waarom ek groot geword het en my liefde daarvoor. Maar deur my pa en my oupa hulle leer ken het, so ja, ek weet jy, daar sê 'n ander skaap wat naby merino kom nie. Want dit is, hy's in jou bloed. Hy's in my bloed, ja. Hy's in jou bloed en hy's in jou amper in jou geteel, deel van jou DNA. Net so. Okay, as jy kyk na wol, wat is vir jou dinge wat vir jou die belangrikste uitstaan? Want Tinus, vir my is die belangrikheid egaligheid oor die skaap. Van voor, middel, agter moet hy egalig presies dieselfde wees waar die kwaliteit hou. Genoeg wol, goeie kwaliteit en 'n mooi lente op 180 dae waar die toets vir die veiling afgelê word. So ja, dit is waarna ek na kyk na vir goeie kwaliteit wol. Kyk, kom ons gaan 'n bietjie in detail in. Ons het hierdie skaap gaan op die veiling wees. Ja. Kom ons kyk bietjie nader en kan ons kyk wat doen hy. OK, Eduard, wys gou vir my 'n bietjie presies wat hier aangaan. Hoe kyk ek na wol? Kom ons begin daar. Ons sê Tinus, hierdie deel van die skaap is jou duurste wol. Die meeste mense maak hom hy oop. As jy hom hier begin oopmaak, kan jy sommer voel die sagte hantering in die wol. Ja. Dan
Die riffeltjes wat hier so vir jou wijs, dis die kartel. Hoe breer hy weg van mekaar af is, hoe sterker is hy. Hoe nader aan mekaar, hoe fijner is hy. Maar jy kan die sagte hantering voel aan hom, en dan maak jy hom oop achter. Hy is precies die selle kwaliteit. Dwars deur. Van die boude, middel, na voor. Tjo, ja, daar is dan een maaie nekies, nee. Ja, en dan soek jy dichtheid op die wol, en jy kan op die dak ook hom oopmaak, hy hou sy kwaliteit, so dat hy nie oopval as het reën nie. So, ja, hy is baie netjies. En hy is so egalig dwars deur. Dwars deur, jy kan hom oopmaak waar jy wil, jy sal nie verskil sien. Ok, so op die einde van die dag wat jy vir my sê is, die hele veiling, dit is nou, wat is die datum van die veiling? Die 25ste februari, en ja, dit is ons 41ste veiling. Ok, so jy kan nie verkeerd gaan op baie dag nie, as jy wil goeie wolskape koop, as jy die dinge wil recht doen, kom jy naartoe, kom leer ietsie, en dan kom eet ietsie, en kom koop vir jou een paar goeie skape. Ja. En het ook die dormers wat opkom, ons een bykie later oor hulle praat. En sy, okay. Nee, hulle moet die dag saam met ons kom geniet. Oké, okay. Baie dankie vir jou tyd. En sy, Tienus, nee, is een plezier. Goed, hier is wel van, Henning Kranz, Marino stoet af. Maak seker jy mis nie hierdie veiling nie, het gaan groot wees, het gaan fantastisch wees. Ek sit vir julle linkie onder, al die informatie, en ons sien uit om julle daar te sien. Het gaan een grote wees. Tot de volgende keer, tot ziens.